In graad 12, vandag se les gaan oor ry, opskrif en data attribute. Okay, so die vorige keer het ons by die tabel tag of die table tag, het ons inligting ingevoeg oor hoe die tabel moet lyk. Nou, hierdie wat ons nou gaan doen is inligting wat ons gaan byvoeg oor hoe die tabel se rye en kolomme moet lyk. Soos ons kan individuele blokkies verander. So om eers net 'n paar inligting te gee, TR weet julle nou staan vir table row, so dis die ry in 'n tabel wat so van links na regs gaan. Dan TD staan vir table data, dis 'n enkele blokkie in 'n tabel. En dan TH staan vir table header, dit is die opskrif vir 'n kolom in 'n tabel. So die attribute waarna ons gaan kyk is hierdie vier verskillendes. So dit is goed wat ons kan byvoeg langs aan TR, langs aan TD of langs aan TH om te spesifiseer hoe daai blokkie, ry of kolom moet lyk. So align is dieselfde as gewoonlik, dis die inlynstelling van daai ry of kolom. Byvoorbeeld, as ek langs aan TR die woorde align is gelyk aan center sit, dan beteken dit daai ry, TR staan vir table row, moet alles gesentreerd wees, die woorde daarin moet gesentreerd wees. Dan is daar ook 'n val line, so dit het te doen met die horisontale posisie van die woord. So as die blokkie hoe die woord van bo na onder in die blokkie staan. So dieselfde soos in Excel kan ons 'n woord bo in die blokkie sit of in die middel van 'n blokkie of sel sit en in die onderkant van die blokkie sit. So dit is waarna hierdie val line verwys. Dit gaan oor die vertikale inlynstelling van 'n woord. So hoe ons dit doen is byvoorbeeld by table row as ons na 'n individuele ry wil verander. Sê ons langs aan TR die woorde val line is gelyk aan middel. Daai middel beteken dit is vertikaal gesentreer. So dis in die middel van die blokkie. Ons kan ook die woorde top gebruik. Dit beteken die woord is in die bokant van die blokkie of die woord bottom wat beteken die woord is in die onderkant van die blokkie. Dan kan ons ook die kolom breedte verander. Ons doen dit met die width tag. So, ek het hier 'n voorbeeld van TD, tabel data. So, hierdie verwys na die blokkie, die sel se breedte. As ek sê 50%, beteken dit die breedte van daai kolom is 50% van die tabel. So, dit vat helfte van die tabel op. As ek 10% maak, beteken dit is net 10% van die tabel. Dan is daar ook 'n BG color opsie, BG vir background color. Onthou, ons gebruik die Amerikaanse spelling vir color, so dit lyk of dit verkeerd gespel is hier, maar dit is reg so. Dit verwys na die ry of die blokkie of sel se agtergrondkleur. So as ek 'n hele tabel ry se kleur wil verander, gebruik ek die BG color opsie langs aan TR wat staan vir tabel ry, dan gaan daai hele ry se kleur light blue wees. As ek net een blokkie se kleur wil verander, sal ek dit by TD intik. So daai R sal 'n D wees. So dit sal net daai een blokkie se kleur wees wat ons dan light blue gaan maak. Dan wil ek graag vir julle wys hoe om aktiwiteit 2 te doen op bladsy 224. So ek het nou daai wheeled movement oopgemaak. Dis dieselfde aktiwiteit wat jy gebruik het voorheen of dieselfde dokument wat jy voorheen gebruik het. Die eerste instruksie sê sit 'n opskrif op die webblad. Nou dit is so 'n bietjie laerskool se werk. Hoe mens 'n opskrif op die webblad insit is hierso by title. Dit is daar waar ons wil wys, as jy dit oopmaak in Windows Explorer of Chrome, wat gaan staan in daai boonste tab
wat er webblad dit is. So daar waar hulle XXX gesit het tussen die title, kan jy nou net 'n opskrif gee. Ek gaan dit net dieselfde opskrif maak as die dokument, want hulle het nie gesê wat dit moet wees nie. Wheeled movement. Dan die volgende punt sê, die tabel moet 75% van die wydte van die skerm wees. Ok, wydte, dis die width, en dit het te doen met die tabel, so dis nie individuele rye nie, dis die tabel. So ek soek die table tag om die breedte te spesifiseer. Ok, hierso is die table tag. So ek kan enige plek hier langs aan border of self padding of self spacing dit invoeg, dit maak nie saak nie. Ek gaan sommer net hier langs aan die woord table sê width is gelyk aan en dan sê dit moet 75% van die skerm wees, so ek sit 75% daarso in aanhalingstekens. Dan die volgende punt sê maak die agtergrondkleur van die tabel pink. Agtergrondkleur is BG color, dis nog steeds by die tabel tag. BG color is gelyk aan coral pink. Kyk net mooi dat dit reg gespel word. Ag, ekskuus, nou skryf ek verkeerd is in. Nie coral pink nie, light coral. Dan die volgende punt sê die kolom met die getalle moet nouer as die ander twee kolomme wees. En die inhoud daarvan moet in die middel van die kolom vertoon word. Die horisontale inlynstelling. So nou soek ek watter kolom gaan die getalle in hê. So hier wys ek nou begin ek met die table. Dan TR table row is my eerste reël en daar eindig die eerste reël. En daar's 3 TD, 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 so daar's 3 blokkies in die eerste ry, met ander woorde daar's 3 kolomme in die eerste ry. So, ek soek die kolom wat vir my die nommer gaan wys, so dis hier die tweede kolom, dit sê number. En dan as ek gaan na die volgende ry toe, hier sê ek weet TR is die volgende ry, daar kan ek sien in die tweede kolom, gaan daar 'n 9 staan, so dit is die number. So, oral waar die TD voor die getal is, gaan ek nou daar so extra inligting intik. Die eerste ding wat ek wil hê is, die kolom met die getalle moet kleiner wees as die ander twee kolomme. So kom ek sê, die breedte van die kolom moet net 10% van die tabel wees. Jy kan 'n ander persentasie gebruik, ek gebruik sommer net 10% want ek weet, dis dan baie kleiner as die ander kolomme. So ek tik in width, is gelyk aan 10%. En dan sê hulle ook die inlynstelling van daai kolom moet in die middel wees. So align is gelyk aan center. Hulle sê die horisontale inlynstelling, so dis die gewone align opsie. En dit gaan jy nou intik by elke TD wat voor 'n getal staan. So hierso waar dit TD 20 is, gaan jy dit weer intik en dan kan jy net afskrol na die ander toe. Die volgende punt sê, kolom opskrifte moet in bold, gesentreerd en met 'n agtergrondkleur wat verskil van die res van die tabel vertoon. Kyk kolom opskrifte, so dit sal hierdie eerste opsies, hierdie eerste ry sal dan vir ons die opskrif gee. Okay, so waar ek gaan sê die woorde moet in bold wees, gaan ek hier by die woord self moet intik. So daarvoor gebruik ons 'n begin tag B vir bold. Dis ook hersiening van laas jaar se werk en dan 'n eind tag B. En dit kan jy by elke woord gaan intik. En dan net ook by die information. Dan sê dit die kolom opskrifte moet gesentreerd wees. So om dit te doen kan ek dit net hier by TR intik. Ek hoef nie vir elkeen individueel dit gaan intik nie, want daai hele tabelry moet gesentreerd wees. So ek tik daar in align center. En dan sê dit die agtergrondkleur moet verskil van die res van die tabel. So die tabel is daai ligte pink kleur, light coral. So kom ons maak daai eerste opskrif sommer net blue. So ons maak dit BG color is gelyk aan light
blue. Excuse, ek moes nie daar aanhalingstekens intik nie. Dan die volgende punt sê, vertoon alle selle wat getalle groter as 20 bevat met 'n rooi agtergrond. Nou soek ek oorals waar daar 'n blokkie is wat sê groter as 20. Daar's 'n 20, dis nie groter as 20 nie. Hier is 'n 27. So ek wil hê daai blokkie moet rooi wys. So ek gaan net daar by TD, net vir daai tabel data blokkie. Moet die agtergrondkleur rooi wees, so daar tik ek in BG color is gelyk aan red. En dan kan jy net al die ander blokkies soek wat groter as 27 is en dit is al.